Hallo maatjies. Vandag luister ons die storie van Kardoesie en die rivier. Op 'n warm somersdag het Kardoesie en sy mamma langs 'n kabelende rivier gaan stap. Die water het blink in die sonlig gelê en vrolik oor die klippies gespat. Kardoesie, het mamma donkie ernstig gesê, moenie te naby aan die rivier gaan nie. Die stroom is sterker as wat dit lyk. Kardoesie het met sy oortjies gewip. Ja, mamma, het hy gesê. Maar sy oë het nuuskierig na die water gekyk. Die rivier het so mooi en interessant gelyk. Klein vissies het silwer in die vlak water geflits. Mamma het stadig verder gestap en gedink Kardoesie loop reg agter haar. Maar Kardoesie het stilletjies nader geskuifel. Hy wou net vinnig inkyk. Skielik het sy hoef op 'n gladde klip gegly. Plons! Kardoesie het in die koue water geval. Die stroom het hom weggetrek. Mamma, het hy benoud gebulk. Hy kon nie swem nie en het wild gespartel. Mamma donkie het omgedraai en haar hart het gaan staan. Help, help asseblief, het sy benoud geskree. Net toe het 'n groot skool silwervisse nader geswem. Saam het hulle onder Kardoesie beweeg en hom liggies opgestoot. Met baie gespartel en geswem het hulle hom stadig tot by die wal gestoot. Intussen het Hassie, Skilpad en die voeltjies aangehardloop toe hulle mamma se geskree hoor. Hou vas, Kardoesie, het Hassie geroep. Met een laaste hupstoot het die vissies hom in die vlak water gekry waar mamma hom kon uithelp. Kardoesie het op die gras gelê, hoes en proes, water wat uit sy mond spat. Toe haal hy diep asem en begin huil. Mamma het hom styf vasgedruk. Ek het jou gewaarsku, my kind. Kardoesie het saggies geknik. Ek is jammer, mamma. Saam het hulle en hul vriende die visse bedank. Daardie dag het Kardoesie 'n belangrike les geleer. Luister altyd na jou mamma, want haar waarskuwings kom uit liefde. Einde van die storie. Ons sien mekaar volgende keer weer. Mooi bly.